Goeiemôre. Welkom bij ons tweede erediens vir oggend. Ons begin hierdie erediens in die woorde van Psalm 119 vers 1 en 2. Dit gaan goed met die wat onberispelijk lewe, die wat wandel volgens die woord van die Here. Dit gaan goed met die wat sy verordeninge gehoorsaam, die wat met hulle hele hart sy wil doen. Genade en vrede vir julle van God ons hemelse Vader en die Here Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefd is ons lofpsalm hier en ons tweede eredienst kom uit Psalm 145:1. Ons gaan daar van die eerste, die vierde en ook die negende vers saam sing. U naam, o Heer, so hoog in heerlikheid wil ek verhef vir ewig en altyd. U koningseer wat alle kroon oorstraal wil ek verhoog in onvermoeide taal. Psalm 145 vers 1, 4 en 9. Geliefdes, kom ons bid saam. Ons God en Hemelse Vader, ons loof en prys U om vandag weer vir die tweede keer hier rondom U woord te kan stil word. Vooral in hierdie eerste leerdiens Sondag 2021 ook, waar ons kan stil word oor die belang van U wet in ons leven. Ons gebed is hier dat U ons lei, dat ons krachtig deur hierdie kennis van U wet ook U en U genade sal leer ken. U verlossing wat U aan ons bewys het, dier die enige gebore seun nie te spaar nie, maar om te stuur om ons te kom verlos uit die ewige dood, om ons te kom uitred uit ons doods bestaan. Ons bid dat U krachtig die Heilige Gees in ons sal werk, dat ons hierdie verlossing elke dag sal verstaan en sal uitleef, en dat tesame daarmee ons wetsuitlewing ook ons dankbaarheid aan U sal kan bewys. Ons bid dat U ons sal dra hier in 2021 ook, vooral waar ons wil groei in ons geloof, en vooral waar dit ook die kennis van die woord behels, lei ons in ons bybelstudies, ons persoonlijke studies, ja, selfs al is het moeilik, al is ons in onperking geskui van mekaar, en moet ons self individueel ons eie geloof bestudeer en groei, weet ons dat die Heilige Gees steeds krachtig die geloof in ons elkeen werk, en bid ons dat hy ons daar ook die leiding sal gee, om u te eer en te verheerlik in alles wat ons doen, en om ons liefde ook so aan ons naaste te bewys. Ons bid dat U dit nou stil en rustig aan ons maak, wanneer ons ook nou weer voor die woord stil word, dat ons werkelijk die stem en die woord vanoggend ervaar en hoor, en dat het ons opbou tot die eer en verheerlike. Ons vra dit alles nie, omdat ons enigszins iets kan verdien nie, maar alles net in die genade van ons verlosser, ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons sing nou net voor ons skriflesing uit Psalm 84:1, ons gaan die eerste en die vijfde vers sing. Dis die bekende Psalm oor die vreugde wat het is om ook in die huis van die Here by mekaar te wees.
is voor onze vreugde om ook die woord van die Here en dan vooral die wet van die Here te bestuderen in die huis van die Here. Kom ons sing saam oor die vreugde uit Psalm 84 vers 1 en ook vers 5. Geliefdes, ons skriflesing vanoggend kom uit die profeet Hosea. Ons gaan die 6e hoofstuk vanaf vers 1 tot 11 lees en bestudeer en daarmee saam ook die Heidelbergse Katechismus Sondag 34. Ek lees vir ons voor uit Hosea 6 vanaf vers 1. Kom ons gaan terug naar die Here, want hy het ons verskeer, maar sal ons weer gezond maak. Hy het ons geslaan, maar sal ons weer ons wonde verbind. Hij zal ons na 2 dagen een nieuwe leven laten beginnen. Hij zal ons op die 3e dag weer kracht geven, zodat ons in zijn tegenwoordigheid kan leven. Kom ons wij ons aan hom toe. Kom ons streef daarna om ons aan die Heere toe te wij. Die Heere zal verschijnen, zo zeker als die zon opkomt. Hij zal naar ons toe komen, zoals stortregen. Hij zal ons verkoek, zoals lentereels die grond verkoek. Wat moet ik met jou doen, Ephraim? Wat moet ik met jou doen, Juda? Julle liefde is soos 'n morewolkie, dit verdwijnt so vinnig soos dou. Dit is waarom ek julle met my profete gestriem het, julle met my woorde vernietig het, my straf oor julle kom so seker soos die lig. Want ek verwag liefde eerder as offers, toewijding aan my eerder as brandoffers. Julle het weer die verbod met my verbreek soos destijds by die dorp Adam, daar was julle ontrouw aan my. Gilead is 'n dorp vol mense wat onrecht doen, een plek met bloed bevlek. Die klompriesters is niks anders as een roversbende nie. Hulle pleeg moord op die Sichempad. Hulle tree so skurke op. Ek het iets aanstootlik in die koningshuis van Israël gezien. Daar vind hoererij van Ephraim plaas. Daar wordt Israël verontreinig. Ook vir jou, Juda, lê die tijd van afrekening voor. Tot zover ons skriflesing. Dan kyk ons saam na die woorde van Sondag 34 uit die Heidelbergse Katechismus, vraag 92, vra, hoe lei die wet van die Here? God het al hierdie, die antwoord daarop, God het al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land, uit die slavenhuis uitgeleid het. Die eerste gebod, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Die tweede gebod, jij mag vir jou geen gesneden beeld of enige gelijkenis maken van wat boor die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie.
Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Heere jou God is 'n jaloerse God, wat die misdade van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Die derde gebod, jy mag die naam van die Heere jou God nie uitlik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam uitlik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Die vierde gebod, gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou diensneg of diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Heere die hemel en alles en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Die vijfde gebod, eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Die zesde gebod, jy mag nie doodslaan nie. Die zevende gebod, jy mag nie egbreek nie. Die achtste gebod, jy mag nie steel nie. Die negende gebod, jy mag nie vals getuienis teen jou naaste spreek nie. Die tiende gebod, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy diensneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Vraag 93 vra, hoe word hierdie gebooie ingedeel? En die antwoord, in twee tafels waarvan die eerste in vier gebooie ons leer hoe ons teenoor God moet gedra, die tweede in ses gebooie wat ons aan ons naaste verskuldig is. En dan vraag 94, wat gebied God in die eerste gebod? En sy antwoord, ek moet terwille van my siele heil alle afgoderij, towerij, waarsaaierij, bygeloof, aanroeping van heiliges of ander skepsels vir my en daarvan wegvlug. Ek moet die enige ware God reg leer ken, hom alleen vertrou, my slegs aan hom met alle nederigheid en geduld onderwerp en van hom alleen alle goeie dinge verwag. Ek moet hom met my hele hart lief hê, vrees en eer. Sodoende sien ek eerder van alle skepsels af as om in die minste teen sy wil te handel. En dan die laaste vraag, vraag 95, wat is afgoderij? En die antwoord, dit is om in die plek van die enige ware God wat hom in sy woord geopenbaar het, of naas om iets anders uit te dink, of te hê waarop jy jou vertroue stel. Die tema van ons prediking vir hierdie eerste leerdienst van 2021 is gehoorsaamheid teenoor offergawes. Ons neem hiervoor die tekstvers vers 6 uit Hosea 6, wat ek weer vir ons voorlees. Want ek het 'n beha in liefde en nie in offerhande nie, en in kennis van God meer as in brandoffers. Geliefdes, vanoggend in hierdie eerste leerdienst van 2021 begin ons by die afdeling oor die wet van die Here. Vandag voel baie nuwe testamentiese gelowiges dat die wet eenvoudig net nie meer plek het vandag in ons lewens nie. Die wet van die Here, soos ons dit ken en ook sien hier in Sondag 34, wat opgesom is in die 10 gebooie, is iets wat mense maklik aan die Ou Testament koppel. Daar word maklik gedink dat omdat die wet vervul is deur ons verlosser Jesus Christus, dat ons nie meer daaraan hoef aandag te gee nie. Maar uiteindelik is dit juist wat ons in ons tekstvers Hosea 6 vers 6 leer. Dis immers ook Hosea 6 vers 6 wat Jesus self aanhaal in Matteus 12, soos ons ook nou in die eerste diens gesien het. Want liefde en toewijding weeg baie swaarder as brandoffers en offerhande by die Heer. En miskien is dit juist een van die probleme met ons as moderne mense. Ons is so ekonomies ingestel dat ons soms dink dat selfs ons geloofsprobleme eenvoudig opgelos kan word teen die regte prys. 'N pad wat die antieke kerk juist ingeslaan het voor die reformatie begin het. Maar terug by die vraag, watter plek neem die wet van die Here vandag in die lewe van my as 'n nuwe testamentiese gelowige? Ons kan net kyk na waar hierdie wet ook voorkom in die katekismus. Is natuurlik na die gedeelte oor goeie dade. Goeie dade wat ons reeds bespreek het as bewys dien van ons dankbaarheidslewe teenoor die Here. Ons weet dat hierdie tweede weergee van die wet van die Here belangrik is. Die eerste weergee juist vir ons
ons sonde besef, laat besef in die katechismus. Maar wat sê ook die profeet Hosea uiteindelijk oor wetsonderhouding? Liefde is die groot gebod, of liefde as die groot gebod. Wanneer ons naar die wet kyk, kan het opgesom word in liefde. Op die oog af lyk die wet makkelijk naar iets moeilik. Dit is ook die manier waarin het aan ons geopenbaar word in ons tekstgedeelte. Ons tekstgedeelte is juist een gedeelte uit die profesie van Hosea wat handel oor die teleergesteldheid van die Here teenoor die volk. En misschien is dit juist wat ons soms so negatief maakt teenoor die wet. Die boosheid in die mens wat veroorzaak dat die wet moeilik is om te onderhou. Dit is ook precies wat gebeur het in ons tekstgedeelte. Die volk Israel kon nie die verbond met die Here onderhou nie. Hulle het maar voortdurend gesondig en vooral afgode gaan aanhang. En is juist hier die afgode rondom hulle waar in offerpraktijke sterk geleef het. Vandaag zien ons het steeds in baie ander vals geloven. Offers is een manier om geluk te bekom. Soos in die antieke tye moet die afgode gepaai word dier die offers. Maar die offer en ander vals afgode en godsdienste wijs eigenlijk maar net vir ons die selfsugtige aard van daar die afgod. En die manipulering van daar die gode openbaar dikwijls ook maar net vir ons die selfsugtige begeertes vir voorspoed en geluk van die mense wat dit aanhang. Maar met die gebooie van die Here is dit anders. Die liefde tot God en tot ons naaste is voordelig vir die wereld. Want wanneer die eer van die Here en die voordeel van ons naaste altyd vooropgestel word, is het beter vir die hele samenleving. Liefde, as die groot gebod, het werkelijk die vermoë om die hele wereld te verander in een beter plek. Want natuurlijk weet die Skepper van die wereld, die heelal en natuurlijk ons ook, precies wat die mens eintlik nodig het. En dit brengt ons dan bij kennis van God. Oor die volgende kenmerk van die wet, denk ons nie so baie na nie. Ons sien die wet as goed en regverdig. En ons weet dat die Here self die enigste bron van alle goed en regverdigheid is. Verder weet ons daarby ook nog dat die Here homself openbaar aan ons in sy woord. Maar vooral in die 10 gebooie word eienskappe van die Here aan ons geopenbaar. Dieselfde wet wat ons nie kan nakom nie openbaar vir ons juist die standaard van die Here. En die Here stel natuurlijk nie een standaard waarin hy self nie kan voldoen nie. Inteendeel, die Here is nog ver verhewe bokant hierdie wet. En daarom is het vir ons belangrijk om juist gereeld stil te word voor die wet van die Here. Want op hierdie manier leer ons ook meer van die Here. Wanneer ons dan naar ons tekstvers kyk, is dit ook die Here se opdracht aan ons. Want kennis van God is vir hom van groter belang as brandoffers. Dit is vooral hier waar die moderne mens so makkelijk skuldig staan. Want ons bestudeer nie altyd met oorgawe die woord van die Here nie. Die moderne mens voel dikwels skaam oor sy eie gebrekkige bybelkennis. Toch wend ons selde formele actieve plannen aan om dit te verbeter. Laastens weet ons dat hierdie kennis nie net kennis moet bly nie. Daar word gereken dat kennis wijsheid word wanneer dit juist aangewend word om iets nuttig te doen. In 1 Petrus 1 vers 16 is die opdracht duidelijk. Daar staan immers geskrywe, wees heilig want ek is heilig. Dus word kennis van die Here wijsheid wanneer ons ook beweeg word om heilig te leven soos wat die Here heilig is. Maar dit is net uit die kennis van die Here dat ons werkelijk heilig is. Volmaakte gehoorzaamheid as offer is die laaste punt waarby ons stilstaan. Toch luister ons nie gereeld naar die wet van die Here om maar net ons eie sondes te leer ken nie. Ons luister juist ook naar die wet van die Here om die genade van die Here te leer ken. Want ons weet wat Jesus Christus self gesê het in Matteus 5 vers 17 oor die wet. Moet nie dink dat ek gekom het om die wet en die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Ons weet dat dit uiteindelijk gebeur, wanneer die Here in ons plek gaan sterf, vir ons sondes aan die kruis. Dit is hier die gehoorzaamheid, wat praktisch die perfecte offer word. Want ons weet dat Christus heeltemal sonder sonde is. Hy lewe dus die volmaakte gehoorzaamheidslewe.
En dan gee hy sy liggaam as offer om met sy perfekte lewe te betaal vir ons sondes. Toch weet ons, dit is nie waar alles eindig nie. Want selfs ons oud-testamentiese tekstgedeelte vandag kan nie swyg oor die opgewondenheid dat daar verlossing sal kom nie. Dit kan nie weggesteek word nie. Ons lees in vers 2 dat daar op die laaste dag opgestaan sal word, op die derde dag. Ons weet vandag dat hierdie profesie vervul is in die opstanding van die Here Jesus Christus op die derde dag. Ons weet ook dat ons allemaal een dag saam met Christus uit die dood sal opstaan. Want die volmaakte offer van gehoorzaamheid is reeds in ons plek betaal. Waarlik, gehoorzaamheid is beter as offerhande. Ons kan laastens afsluit deur na die plek van die 10 gebooie in die liturgie van die eredienst te kyk. By een gereformeerde eredienst is daar een bepaalde plek vir die 10 gebooie. Dit bring een mens eerst voor die sonde besef dat ek een sondige mens tot die ewige hel verdoem is. Dat daar vir my werkelijk geen hoop uit die sonde dood uit was, waarin ek vastgevang was nie. Maar dat ek juist op hierdie hopelose punt van my lewe uitgekies is, deur die Here Jesus Christus om verlos te word. Maar dan het ons ook gesien dat die wet die ander plek het. Alhoewel redding op grond van die volkome wetsonderhouding een afgehandelde saak is, is wetsonderhouding as gevolg van die dankbaarheid nog ver van afgehandel. Ons leef nog dagelijk ons dankbaarheidslewe in die goeie dade van wetsonderhouding. En dit bring ons terug by ons tekstvers vandag. Die Heer verwag eerder liefde as offergawe en eerder toewijding as brandoffers. Dit is nog steeds waar vandag. Geloof moet ook een hartsaak wees. Die Heer moet aanbid en gedien word met ons hele hart. Het is nie maar bloot een slechte besigheidstransaksie waaruit ek myself kan uitkoop nie. Dit is ook nie een lysie van rituele wat maar net eenvoudig afhandel moet word nie. Dit is een verhouding wat in my hart moet leef. Een verhouding wat die onderhouding van die wet natuurlik laat voortvloei uit wat ek doen en dink. Amen. Kom ons bid saam. Ons God en Hemelse Vader, ons loof en prys U vir die voorreg om die genade van ons verlossing te kan ervaar weer vanoggend. Ja, selfs in moeilike tye waar dit voel asof ons in die greep van die bose vasgevang is, asof ons selfs met vrees vir die fisiese gesondheid van ons liggaam. Daar weet ons ook dat U verlossing vast bly staan en dat selfs al sou die ergste met ons gebeur, is ons veilig in die hande. Lei ons ook dat ons ook so sal lewe met een hart wat ten volle oortuig en oorgegee is aan U, dat ons een lewe sal lei wat in alles ons oorgawe aan U weerspiel, wat het weerspiel in onderhouding van U wet. Ons weet, ons kan het nooit volmaak doen nie, maar ons weet dat daarin is U genade ook genoeg, dat ons vandag een verskil in die wêreld rondom ons kan maak, deur ook U perfekte standaard te leer en te onderhou self. Ons vra al hierdie dinge, nie omdat ons as swak mense dit ooit kan verdien nie, maar alles net in die genade van ons enigste verlosser, ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons gaan nou saam sing oor die seën van die Here. Ons sing uit Psalm 128, die bekende eerste omdigting daarvan. Ons gaan net die eerste vers sing en daarna sal ek ook die seën uitspreek. Geliefdes, verhef nou je hart en ontvang ook die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.
Daar is net so'n paar afkondigings wat ons graag ook wil doen. Ons wil eerstens baie dankie sê aan die Gereformeerde Kerk Kroonstad, dat ons ook hulle faciliteit kon gebruik om hier die twee dienste vanoggend te vervullen. En dan weet ons ook dat weens die fysische inperking, sal ons volgende zondag weer eens net so uitgesaaide eredienst hê. Ons het vir u die bankrekenings gewys en ons vra dat u steeds ywerig met die liefdesgawes voortgaan, sodat die kerk ook sy werk en opdrag kan vervul. Ons wens u allemaal een geseënde dag toe. Dankie.